Ons het die kenmerke van poësie deel 1 afgehandel en hierdie les gaan oor die res van die literêre begrippe rondom poësie. Die volgende ding waarna ek wil hê ons moet kyk is die hele kwessie van beeldspraak. Digters en skrywers gebruik baie keer beelde en om hulle werk te verryk en vir ons meer interessant te maak. Hierdie 4 begrippe moet jy ken, jy moet weet hoe om dit te verduidelik, jy moet voorbeelde hiervan kan benoem. So, weer my groen sterretjie, want hierdie goed is dinge wat jy net eenvoudig moet leer. Memoriseer. Goed, ons werk met die idee van 'n ster. As ons vir iemand sê, jy is 'n ster, dan is dit, ons sit die persoon gelyk aan die ster en ons sê, you are number 1. Metafoor. As ons praat van jy skitter soos 'n ster, daar is, jy skitter soos 'n ster, daai ene is die verklapwoord. That's the word that will give you a hint that we are working with a simile of 'n vergelyking. Ons kan ook net soos gebruik of nes. Dan het jy daai woorde en jy het een woord gemaak van net soos. So vergelyking, daar is die verklapwoord. Personifikasie is wanneer jy menslike eienskappe toeken aan iets wat inhuman is. Soos, ons sê hier, die sterre skitter en glimlag aan die hemelruim. Glimlag is 'n menslike ding wat jy doen, so jy gee daardie eienskap aan iets wat nie 'n mens is nie. En dan 'n ster as 'n simbool vir 'n ou kleintjie wat 'n sterretjie op sy voorkop kry, beteken dit jy het goed gedoen, jy was baie oulik. Hierdie prentjie sê vir ons, hy het my so hard geklap dat ek net sterre gesien het. So dit is simbool van iets wat gebeur het. Goed. Nou kom ons by stylfigure en hier het ons te doen met figuurlike taal. Dit moet julle verstaan. Figuurlike taal, konnotatiewe taal, jy maak 'n assosiasie. Ek het dit vir julle uitgetik en dit is weer eens een van daai goedjies wat jy regtig maar net eenvoudig in jou pragtige kop moet kry. Ons begin, ek het dit alfabeties gedoen, of probeer alfabeties doen. Ons begin met antitese, of 'n kontras. So, it's the contrast from the one extreme to the other extreme. Teenstellings. Ons praat van die soet en die suur van die lewe. Of die vreugde en hartseer. 2 goed wat teenoor mekaar staan. Die volgende ene is antonomasia. Nou ek dink altyd aan daai Anton, it's the name of a person, so dis 'n eie naam wat jy gelykstel aan 'n idee. Een van die voorbeelde is, hy is nou nie juis 'n Einstein nie. Einstein word verbind met iemand wat briljant is met wiskunde. En as jy sê, hy is nie 'n Einstein nie, dan sê jy eintlik, hy is nie baie goed met wiskunde nie. Of die voorbeeld wat ek hier het, hy is nie 'n Mozart nie. As hy agter die klavier in klim, is hy nie 'n Mozart nie. So hy is nie so goed soos Mozart nie. 'n apostroof
is wanneer jy 'n afwesige persoon, 'n absent person, direk aanspreek. Soos as ons sal sê, ons het nou vir Nelson Mandela in hierdie land nodig. Hy's nie meer daar nie, maar dit sê iets van sy nalatenskap, his legacy, the fact that we need his wisdom and his statesmanship. Goed, euphemism, dis wanneer jy iets op 'n sagter manier probeer sê as wat dit is. Byvoorbeeld as in steede van om te sê iemand is dood, sal jy sê hy het heen gegaan, of hy het die tydelike met die ewige verwissel. It's just saying it a little bit more ordentlik. Goed. Hyperbool, hyperbole, oordrywing. You say it in the extreme. 1000 dankies vir die mooi blomme wat jy vir my gebring het. So, it's 'n maklike een. Ironie is wanneer jy die teenoorgestelde bedoel van wat eintlik gesê word. Jy kan byvoorbeeld vir iemand wat nou 'n baie dom ding gedoen het, sê, jou slim Jan, clever girl. Goed, 'n litotes is 'n interessante een. Dit is nou wanneer jy 'n negatiewe gedagte gebruik om eintlik iets positief te sê. In a way, it's a very sly way of bragging. When somebody says, my ou klein nederige huisie het maar net 6 slaapkamers en 6 badkamers. Then he's saying something negative to actually say that he's got this huge house with 6 bedrooms and 6 bathrooms. Of sy ou klein chorrietjie, his little skedonkie, is actually a jaguar or something like that. Metonymia. Dit is woorde, of dit een woord verteenwoordig 'n ander betekenis. As ons nou sê, ons het sonde met die bure, then it means we've got problems with our neighbors. But in that sonde, we have the whole picture. Die ketel kook. Is it the kettle that's cooking? No, it's actually the water in the kettle that is cooking. Paradox, julle het dieselfde begrip in Engels, weer eens 'n teenstrydigheid. En die voorbeeld wat ek hier het, stil bly, is ook 'n antwoord. So to keep quiet is also an answer. 'n oxymoron kom van die paradox af. And it's a compressed paradox. It's when you say, you clever idiot. It's not, you can't actually say those two words in the same sentence, but you are saying this person is really idiotic, not clever in what he did. Die pun het te doen met woordspeling, en ek hou so van hierdie voorbeeld. As ek in KFC instap, dan kry ek hoendervleis. Retoriese vrae, dis daai vrae wat jy nie antwoorde op verwag nie, en 'n klassieke een is, wat word van die jeug? Of die jeug van vandag, waarheen is hulle op pad? Sarcasme, you know sarcasm, it's irony, that's intending to hurt. So that poor child that's failing the English essay, and the teacher will say to him, jy's darm 'n slim kop. And it's actually very hurtful. Satire, dis 'n wonderlike medium, waar humor gebruik word, humor, to criticize. And if you want to just play around on the internet, try and find something about Pieter Dirk Uys. He's an Afrikaans guy that is an absolute master. He criticizes anything that he feels is out of line.
and he gets away with it because it's packaged in humor. Synesthesie is wanneer ons werk met sintuiglike ervarings. So met ander woorde, wat jy sien, wat jy hoor, wat jy proe, wat jy voel, en dan bring jy dit in verband met 'n ander sintuig. Nou kom ons kyk gou-gou na hierdie voorbeeld. Hy het die vrees is fear, geproe. He tasted the fear in his mouth in that situation. Of jy ruik die armoede. Jy ruik wat jy sien, hoe arm mense is. It's got a certain smell. Synekdogie, dis as jy 'n deel benoem, maar jy bedoel die hele ding. Klassieke voorbeeld, hy het op sy knie gegaan en om haar hand gevra. He asked for a hand, but what is that? He actually asked her, the whole her, to marry him. Goed. Polysyndeton is 'n interessante een. Dis die herhaling van die voegwoord en. Hulle praat ook van tautologie in hierdie ander manier om dit te sê. Dit is wanneer jy in 'n gedig sal kry, hulle het klere en skoene en kos en medisyne en water en afgelaai om die mense te help. So dis al daai ens wat gebruik word. Ander terme om van kennis te neem is 'n ellips, 'n elisie. Dit is die uitlating van 'n letter in 'n woord, soos byvoorbeeld as ons kyk na asseblief, is eintlik asseblief, maar vir een of ander rede sal hulle dit uithaal en dan net praat van asseblief. 'n ellips, maklik, julle ken dit, dis daai 3 doetjies. Nou, hier is 'n vreeslike Afrikaanse woord, maar ek gaan hom vir julle gee, dat julle dit weet. Beletsel-teken. Sodat as dit in 'n vraestel of 'n ding voorkom, dat julle weet daarvan. Wat is die funksie van 'n ellips? Dit gee jou die spasie, die tyd om jou eie gedagtes daarin te voeg, jou eie idee daarby te skryf of in te voeg. Herhaling, repetition, en ons weet baie keer, meeste kere is dit terwille van beklemtoning. Inversie, omgekeerde woordorde, ook te doen met beklemtoning. En dan die laaste woord waarvan jy moet kennis neem, is daar kan 'n wending in 'n gedig kom. 'n turning point. So, dit kan wees dat die atmosfeer verander, of dat die insig kom. Baie keer gebruik hulle woorde soos maar, of want, of net. Maar dit is 'n duidelike punt waar daar 'n bietjie van 'n verandering in die gedig kom. Goed. So, jy moet tyd spandeer met die beeldspraak, om dit te kan erken, te kan benoem. Jy moet die stylfigure noem en erken. Nou, hoe dit gevra word baie keer is, hulle sal vir jou 'n voorbeeld gee, en dan kan hulle vir jou 4 opsies gee, en dan vir jou vra, hierdie voorbeeld, is dit 'n voorbeeld, is dit personifikasie, is dit 'n vergelyking, is dit 'n metafoor, of is dit 'n simbool, en dan moet jy dit kan kies. Home language sal hulle van jou verwag om daai terme te kan skryf. In second language moet jy dit net kan erken.
So, belangrik dat jy dit moet leer. Dis maklike punte om te kry. Baie dankie vir jou tyd.